Goeiemôre. Ek weet sommer dit gaan baie goed met almal van julle. Ek wil net vir die van julle wat Bybel sê, trek asseblief nader en lees vers met vers saam met my, sodat ons almal eensgesind kan wees en Jahwe met 'n eenparige skouer kan dien. Nou vanmôre se lering gaan dan ook oor die weë van Jahwe, die weë van Jahwe. Die eerste skrifgedeelte is dan ook Eksodus hoofstuk 33 en ons lees daarin vers 13. Kom ons lees saam. Moses is nou op die berg, hy praat met Jahwe, toe hulle nou die twee kliptafels ontvang het en hy is hier besig om 'n groot term eintlik aan ons te verduidelik wat net indirek vir ons weergegee word. Eksodus hoofstuk 33 vers 13. Jahwe, Moses praat met Jahwe. Hy sê: "As ek dan nou genade in u oë gevind het, maak my dan tog u weë bekend dat ek u kan ken, sodat ek genade in u oë kan vind en bedink tog dat hierdie nasie u volk is." So hier leer Moses eintlik vir ons drie dinge. Moses vra vir Jahwe, hy sê, as ek nou genade in die oog gevind het, maak aan my u weë bekend, sodat ek u kan ken en genade in die oog kan vind. So, sodra ons dus die weë van Jahwe ken en weet wat die weë van Jahwe is, dan ken ons vir Vader en sou ons dit dan doen, hierdie weë van Jahwe daarin wandel, dan kry ons genade. Stem hulle saam, dit kos ons nou nie expert om nou dit daar te sien, dat dit vir ons reguit geskryf staan nie. Goed, nou wat is die weë van Vader? En het Vader die weë aan Moses toe bekend gemaak? Kom ons lees gou, Psalm 103, en ons lees daaraan ook in verse 7. Psalm 103 vers 7, het Jahwe toe Moses verhoor om sy weë dan aan hom bekend te maak, waardeur hy Jahwe gaan ken, sodat hy genade in sy oog kan kry. Psalm 103 vers 7 quoteer, hy het aan Moses sy weë bekend gemaak, aan die kinders van Israel sê dade. So prys Jahwe daarvoor, hy het Moses verhoor, en hy het toe aan Moses sy weë bekend gemaak, wat dan beteken Moses het Jahwe geken, en daarom het Moses genade in Jahwe se oë gevind. Goed, wat is Jahwe se weë? Kom ons na die skrif toe om het self te verklaar. Wat is Jahwe se weë? Deuteronomium hoofstuk 8, en ons lees daar van vers 2 af. Deuteronomium 8 vers 2. Moses praat met die volk waar Jahwe het vir hom gesê wat hy vir die volk moet sê. Hy sê, en jy moet dink aan die hele pad waar langs Jahwe jou God jou nou 40 jaar lank in die woestijn gelei het tot jou verontmoediging en jou beproeving om te weet wat in jou hart is, om te weet of jy sy gebooie sal hou of nie. Vers 3. En hy het jou verontmoedig en jou laat honger lei en jou manne laat eet wat jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van Jahwe uitgaan. Dis baie belangrik. 4. Jou klere het aan jou lyf nie verslyt en jou voet het nou 40 jaar lank nie geswel nie. Vers 5. Erken dan in jou hart dat Jahwe jou God jou nou onderrig, soos 'n man sy seun onderrig. En dan wil ek julle aandag nou op vers 6 het daar staan. En hou die gebooie van Jahwe jou God om in sy weë te wandel en hom te vrees. Wat is ons hier, boervolk? Ons sien dat Moses in Eksodus hoofstuk 33, daar in verse 12 en 13, vooral met die klem op vers 13, dat Moses vir jou sê, leer my u weë, sodat ek u kan ken, en genade in u oë kan vind, die drie punte. Ons lees in Psalm 103 vers 7, Jahwe het hom verhoor en hy het aan hom sy weë bekend gemaak, maar anders hy het Jahwe geken en hy het dus genade in Jahwe se oë gekry. Maar hier kom ons, sien ons wat is Jahwe se weë en ons sien dat Jahwe se weë is Jahwe se wet, sy opdragte, sy insettinge en sy verordeninge. Met ander woorde, jy ken Jahwe deur bekend te wees met sy insettinge en sy verordeninge, met die weë wat hy aan Moses bekend gemaak het, wat opgeteken staan in die eerste 5 boeke van ons Bybels, wat bekend staan in die eerste 5 boeke van Moses. Want Jahwe het sy weë aan Moses bekend gemaak en daarom is dit opgeteken. Dis die insettinge en die verordeninge van Jahwe. En wanneer ons bekend is met hierdie wet van Jahwe of sy insettinge en sy verordeninge, dan is ons bekend met die hart van Jahwe. En wanneer ons dan hierin wandel, dan kry ons genade in die oog van Jahwe. Baie maklik om dit dan ook te verstaan. Nou kom ons lees wat was die groot sonde van Israel gewees destyds toe hulle nie in die koninkryk kon ingaan nie. Ons lees Psalm 95. En ons lees daar vers 10 en 11. Psalm 95 vers 10 en 11. Hoekom het Israel destyds in die woestyn omgekom? Hoekom het hulle in die beloofde land ingegaan nie? Psalm 95 10. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad aan hierdie geslag en gesê, dis Jahwe wat in die woord is. Hulle is 'n volk met 'n dwalende hart, want hulle het my weë nie leer ken nie.
Daarom het ek in my toren gesweer en gesê, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. So weer eens sien ons, dat Yahweh die volk nie toelaat om in die rus in te gaan nie, omdat hulle sy wee nie leer ken nie. Met ander woorde, hy beskryf het as 'n dwalende hart. Jy het 'n dwalende hart, as jy nie bereid is om Yahweh se wee te leer, of sy insettinge en sy verordeninge te leer. Want dis wat hy aan Moses bekend gemaak het. Hy sê, wie aan Moses bekend gemaak? Dit staan bekend as die vyf boeke van Moses, of in Hebreeus, die Torah, die Torah, waarin hy Yahweh se wee opgeteken het. So as jy dit nie ken nie, boervolk, dan ken jy nie jou God nie. Want dan wandel jy nie hierin nie, en dan gaan jy nie genade kry nie. Dis hoe makkelijk is dit, anders jy spreek die Bybel om ons dan self. En daarom sê Yahweh in Psalm 95 vers 10, dis hoekom Israel destijds nie in die koninkryk kon ingaan nie. Want hulle het 'n dwalende hart gehad, hulle was nie bereid om my wee te leer ken nie. Daarom het ek in my toren gesweer, hulle sal my rus nie ingaan nie. Die Hebreërs skrywer sê vir ons precies dieselfde. Dis nie asof het Ou Testamenties is nie, ons lees dit precies dieselfde in die Hebreërs. En hy is bekommerd oor ons, dat ek en jy ook nie gaan ingaan nie, omdat ons precies dieselfde dwalende hart het, en precies dieselfde argumente volg, namelijk dat het nie nodig is, om sy wee te leer ken, of dat het nie nodig is, om te wandel in sy insit en sy verordening nie. Hebreërs hoofstuk 3, kom ons lees dan saam. Hebreërs hoofstuk 3, en ons lees daar vers 10 en 12. Daarom het ek vertoornd geword op daardie geslag en gesê, altyd dwaal hulle met die hart, maar hulle het my wee nie leer ken. Hier staan het in Hebreërs. Vers 11, so dat ek in my toren gesweer het, hulle sal my rus nie ingaan nie. Precies dieselfde, sê die Hebreërs skrywer. Kom ons lees net verder. Sorg dan daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en ongelovige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie, nie meer in sy wee wandel nie, nie meer in sy insit en sy verordeninge wandel nie. Dis waarteen Paulus waarskei in 2 Tessalonisense hoofstuk 2 vers 3, hy sê, pas op dan dat niemand julle mislei nie, want eers moet die afval kom, die afvalligheid, die afval, afvallig van sy wee, afvallig van Yahweh, maak nie onderskeid tussen rein en onrein nie, maak nie onderskeid tussen heilig en onheilig nie, precies wat Esegiel, ek dink is hoofstuk 22 vir ons sê, precies dieselfde, hy sê, pas op dat julle nie afvallig word nie, hoor wat sê vers 17, en op wie was Yahweh 40 jaar lang vertoren, was dit nie op die wat gesondig het, wie sy lyke in die woestyn gevaan het nie, en in wie het Yahweh gesweer dat hulle in sy rus sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames, want hulle wou nie in sy wee wandel nie, en dit dwalende hart gehad, hulle wou nie sy insit en sy verordening onderhou nie. Daarom het hulle Yahweh nie geken nie, en hulle het nie genade by Yahweh ontvang nie, en kon hulle nie die koninkryk ingaan nie. Hy het gesweer hulle sal nie daar ingaan nie, maar jy dink jy gaan. Jy dink as ons dit nie doen nie, kan jy daar ingaan. Hoor wat sê Hebreërs hoofstuk 4 vers 1, laat ons dan vrees dat, terwyl die belofte om sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Hoor nou, want aan ons is die evangelie verkondig net soos aan hulle, maar die woord van prediking het hulle nie gebaat nie, omdat met die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Mense, die evangelie wat Yeshua aan ons verkondig het, die evangelie van die koninkryk, was precies dieselfde evangelie wat aan ons vaders in die woestyn verkondig het. Die belofte wat daar was, wat hy deur 'n verbond bekragtig het in ons vaders, Abraham, Isak en Jakob, dat sou ons in sy wee wandel, ons aanspraak kan maak op 'n soewereine koninkryk. Nou sê Paulus, maar ek vrees dat, julle afvallig gaan word. Ek vrees dat, terwyl die belofte om hierdie rus in te gaan, vir wie Yahweh gesweer het, die in die woestyn sal nie ingaan, en dit was daai fisiese koninkryk. Hy sê, ek vrees dat hierdie rus, die belofte om daar in te gaan, nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle nie ingaan nie. Dat julle nie miskien 'n dwalende hart sal hê, dat julle hardnekkigheid sal wees, dat julle geval het vir die afvalligheid, die seun van sonde geopenbaar sal word, dat julle hom sal volg nie. Ek vrees dat met jou gebeur, boervolk. Ek vrees dat julle die dag sal sê, Here, Here. Dis wat Yeshua sê in Matteus 7 vers 21 tot 23, hy sê, en baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons teen U naam geprofeteer en U naam duiwels uitgedryf, al hierdie dinge gedoen nie. Dan gaan hy ons vir hom sê, gaan weg, ek het julle nooit geken nie. Hy sê in die begin in vers 21, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here sal ingaan in die koninkryk, hierdie rus nie, maar hy wat die wil doen van my vader wat in die hemel is. Jy moet in sy wee wandel, voordat jy hom gaan ken, voordat jy genade by hom gaan kry, om hoegenaamd aanspraak te kan maak op besitreg of erfreg van 'n ewige koninkryk. Wys my waar ek verkeerd.
Dis presies wat gebeur het in Exodus, dis wat gebeur het in Deuteronomium, dis wat gebeur in die Hebreërskrywer. Dis waar teen Yeshua waarskie, en dis wat Paulus sê, dat die belofte terwyl het vaststaan, ek miskien vrees dat julle nie sal ingaan nie. En omdat hierdie mense nie bekend is met ons vader se weë nie, hulle is nie bekend met sy insetting en sy verordeninge nie, ken hulle vir vader nie, kry hulle nie genade, en daarom maak hulle vir my en vir jou dood. Daarom stig hulle groepies teen my en jou. Daarom beswaar hulle ons naam, omdat ons leer keer terug na Yahweh, ken sy weë, sodat jy hom kan ken, jy genade kan kry, en hoegenaamd in die koninkryk kan gaan. Ek verstaan nie, wil hierdie mense nie die koninkryk ingaan nie, of is hulle net pleinweg hardkoppig, maar dit is wat van ons verlang word om, want Yahweh sê, ek vrees dat julle nie sal ingaan nie. Paulus. Ek het aan my toren gesweer dat jy nie sal ingaan in Israel, maar jy wil nou sê, die ouwens is onregverdig uitgehou, maar jy gaan in, dier dit nie te wandel nie, dier nie te bekeer en terug te keer na die wee nie, dier Yahweh se hart nie te ken nie, dink jy regtig jy sal ingaan, met genade, hoekom het die ouwens die genade gekry nie, dien ons dan 'n onregverdige God, nie my boervolk, daar is vir jou gelieg, erg gelieg, en daar word steeds vir jou gelieg, en jy sing kumbaya, kyk wat sê Johannes hoofstuk 16, hulle gaan ons doodmaak, omdat hulle nie sien wat aangaan nie, Johannes hoofstuk 16 en ons lees daar verse 1 tot 3. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie, sê die Messias, sodat jy nie mag struikel nie, boervolk. Hulle sal julle uit die sinagoges ban, hy gaan jou uit die kerke uitban. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. Hy gaan hierdie goed, hierdie bespotting van ons maak, en dink hy doen 'n goeie ding. Hoekom doen hulle dit? Vers 3. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die vader nie ken nie en my ook. Hoe ken jy die vader? Wat het Moses gesê? Maak my u weer bekend, sodat ek u kan ken. Met ander woorde, hierdie ouens maak ons dood, want hulle ken nie die vader nie, so hulle ken nie sy weer nie. Dis hierdie oukies wat leer, jy is vry van die wet, dis aan die kruis vasgenaal, wandel deur die gees, dis op jou hart, solank jy nie daaraan wandel nie. Hulle gaan ons dood maak. En hulle gaan nog waaragtig dink, dat hulle diens aan God bewys. Terwyl Yahweh in sy toren gesweer het, waarlik, julle sal sy rus nie ingaan nie. Terwyl Yeshua vir ons uitdruklik gesê het, nie elkeen wat vir hom sê, Here, Here sal ingaan in hierdie koninkryk nie, maar hy wat die wil doen van sy vader wat in die hemel is. En die res van die stuk sê, dan gaan hulle sê, o, Here Jesus, ons het in u naam kragtig gedoen, geprofeteer, al die ding gedoen, en sê, ga weg man, ek ken jou nie, jylle wat ongeregtigheid werk, die woord ongeregtigheid werk, is die Griekse woord, G458, en dit beteken wetteloosheid doen, in Johannes 3 vers 4 sê, sonde is wetteloosheid, in Romeine 3 vers 20 en 7 vers 7 sê, sonde word geken dier die wet, sy wee sê wat is reg en verkeerd, en as jy wee nie wandel nie, doen jy sonde, want sonde word geken dier die wet, hoe sê, sal ek weet, jy mag nie begeer, is die wet nie gesê, jy mag nie begeer nie, sonde word geken dier die wet, boervolk, as ek dus nie wil sondig nie, wat moet ek anders doen as die wet? Ek moet in sy weer wandel, en dan kry ek genade, om sy rus in te gaan, 'n koninkryk van 1000 jaar, en dit is precies wat Messias verkondig het, dit is waarvoor hy gestuur is, hy sê so en soveel woorde in Markus 2 vers 17, ek is nie gestuur om regverdiges te roep nie, hulle is mos nou reg, hulle wandel sy weer, ek is gestuur om te roep, sondaars tot bekering, tot inkeer, tot terugkeer, om weer op hierdie wee te kan wandel, so dat hulle Yahweh kan leer ken, waarvan hy hou, wat hy haat, wat hy liefhet, wat hy verpes, wat hy vereis en wat hy verafskie, so dat ons genade aan sy oë kan kry, en vir ons die koninkryk kan gee. Wat ons vaders nie kon in nie, omdat hulle nie daarin wou wandel nie, en het 'n dwalende hart gehad, hulle het hulle harte verhard, hulle was hardnekkig gewees, hulle wou dit nie leer nie, en daarom het in sy toren gesweer, hulle sal nie ingaan nie, daarom kom hierdie Messias en sê, bekeer, onderwerp jou weer aan sy gesag, dan, boervolk, word sy boodskap genoem die evangelie van die koninkryk, evangelie, goeie nuus van 'n koninkryk. Want wanneer ons terugkeer na Yahweh, ons onderwerp ons sy gesag, wandel in sy weer, namelijk dit, wandel sy insetting, sy verordeninge, dan ken ons Yahweh, en hy het genade met ons, en hy dink aan die verbond aan Abraham, Isak en Jakob, namelijk dat hy in ons, hulle nageslag, 'n ewige koninkryk sal gee. Die koninkryk, waarop die gesalfde Yeshua HaMashiach, waarvoor ons so lief is, sal sit op die troon van sy vader David, en vir 1000 jaar sal regeer, oor die 12 stamme van Israel. Vader se rykste seën vir elkeen van julle. Totsiens.